Goeiedag. Romeine 12 vers 12. Verbly julle in die hoop. Wees geduldig in die verdrukking. Volhard in die gebed. Onse God is 'n God van hoop en die hoop beskaam nooit nie. My vriende, is jy in duisternis, verwag die lig. Is jy in gevaar, hoop op verlossing. Is jy in stryd, hoop op oorwinning. God het volkome uitkoms beloof. By die Here is daar altyd 'n weg van ontkoming. Jou hoop rus nie op plig of op menslike hulp nie, maar alleen op jou God en op sy genade. Die oog van die Here is op diegene wat hom vrees, op diegene wat op sy goedertierenheid hoop. Welgeluksalig is die man of die vrou wie se hoop op die Here is. Hy is die versekering van die ewige lewe, van die heerlike erfenis wat vir hom in die hemel weggelê en waarvan God se woord dikwels spreek. Laat ons dus op die Here hoop. Laat ons vertroue op die Here beslis en sterk wees. Glo God se woord en hou vas aan die Christelike hoop tot die end toe. Die hoop wat op God gegrondves is, is die hoop wat nooit beskaam nie. Laat ons altyd in alle omstandighede op die Here hoop en vertrou. Paulus skryf in Romeine 15 vers 13: En mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Die goddelose is sonder God en is dus sonder hoop in die wêreld. Aan die gelowige daarenteen is deur God 'n ewige troos en goeie hoop in genade gegee. Ja, kind van God, jy het 'n goeie hoop en daarom ook kan jy altyd goeie moed hê. Hoop op jou God in lewe en in strewe. Ons kyk na Gesang 175 wat sê, die hoop op hom leer heilig lewe. Dit staal ons vir die swaarste taak. Dit laat ons stand hou in die chaos totdat hy alles nuut sal maak. Dit sterk ons hande tot die goeie. Laat ons die koninkryk verwag, die openbaring van die toekoms wat aanbreek op die laaste dag. Die hoop bring in ons leed versagting, maak berge vlak en see droog. En soos Paulus skryf in Romeine 11 vers 1, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Joe Black sing 'n liedjie oor hoop, genaamd Bring die hoop weer terug. Dis die taal van 'n hart. Dis die gees van 'n man wat uitskree, bring die hoop weer terug. Daar is 'n oorlog hier binne my. Dis vir jou wat teen jouself beklei. Ek sê vir jou, jy is goed genoeg. So bring die hoop weer terug. Jy is die lig in die donker gang. Jy is die baken wat op die heuwel staan. Ek sien die mens wat jy nog kan wees. So bring die hoop weer terug. Paulus skryf in 1 Petrus 1 vers 3: Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. My vriend, my vriendin, is jy al wedergebore? Indien nie, is dit nou die tyd om jou keuse te maak voordat dit te laat is. Alle eer aan die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat aan ons die lewende hoop geskenk het deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Wanneer ons lewens hier onmoontlik lyk, gee U ons hoop. Sonder hoop sou ek nie deur die moeilike tye kon volhard nie. Sonder U is daar nie hoop nie. Seën ons vandag, o Vader, met elke tree wat ons gee, en mag ons nooit vergeet waarheen ons op pad is nie. Amen.